Liefdegees. Ons wil vir u dankie sê vir vandag. Here want ons is deur hierdie heilige week. Ons is deur Paasfees en ons kom hierop so by die laaste dag. Waar dit Sondag is. Here, wat as hoeveel keer boodskappies kry wat sê Die Heer het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan. Here, maar maar verstaan ons dit. Beteken dit vir ons iets? Of is dit maar net nog 'n vakansiedag? Here want ek ek dink ons vergeet baietyd hoe belangrik hierdie hierdie Paasfees is. Ons vergeet hoe belangrik hierdie dag is. Here want as dit nie vir hierdie dag was nie, het ons 'n dooie geloof gehad. As dit nie vir hierdie dag was nie was alles tot niks en het alles niks beteken nie. So Here ons wil dankie sê vir hierdie dag. Ons wil dankie sê dat ons kan sê die Here het opgestaan, die Here het waarlyk opgestaan. Dankie vir u liefde en dankie vir u genade. Amen. Ek wil gou begin deur die volgende te noem en ek het dit Vrydag het ek al gesê maar Ons het ek, ek gaan nou bietjie terugspring om uit te kom weer by vandag is die afgelope week wat verby is vandag Sondag 'n week terug staan bekend as Holy Week, Heilige Week of Paasweek of al dit verskillende name vir dit maar dit beteken Heilige Week of of dis die die, die benaming vir dit en dis die laaste week van Jesus se lewe. Dis die laaste week wat hy op aarde gewandel het en hy dit geweet Hoeveel keer word daar oor en oor en oor gesê as jy in die Bybel kyk, dan sê hy daarso, watterfees die disipels sê, ek gaan Jesus len toe om doodgemaak te word. En ek gaan na 3 dae gaan ek uit die dood uit opstaan. Hy het dit hoeveel keer vir hulle gesê. En het jy het daar agtergekom as daar daai tyd seker nou telefone was, dan was hulle besig om te teks op daai staan niemand hulle het dit net nie gevang nie, hulle het dit gemis, dit was elke keer oor hulle koppe en hulle het elke keer half nee die die intensiteit van dit beleef nie. Die dag toe Jesus hier in Jerusalem inry, het hulle geskree Hosanna, Hosanna en hulle het hom toegewyf met palmtakke op die grond gegooi en vir hom gewaai en um, dit beteken verheerlik hom en die koning het gekom en en hulle het hierdie verwagting gehad van Jesus wat kom om hulle uit slawerny te bevry. Geestelike slawerny waar hulle wil wegkom wat hulle nie meer onderdruk wil word nie en en Jesus het hierdie Hier die verwagting volgens hulle geskep van van nou word hulle bevry. So dis min of meer die oploop tot en met na vandag. Toe. Ons gaan so 'n bietjie rondspring heen en weer, maar jy sal dan nou verstaan hoe kom. Ek het 'n vraag voordat ons begin. Hoe lank is 'n dag? Hoe lank is 'n dag? 24 uur. Meeste van ons sê dit is 24 uur. OK nou, watter 24 uur? Wanneer begin jou dag? Want meeste van ons as ons dink aan 'n dag en ons dink ons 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 praat van die dag, dan praat ons van dat ons opgestaan het. Nou party mense sin 'n verskil party mense is 5uur, 4uur, wat ook al party mense sin is 10uur, 11uur. Ja, dan waar jou dag begin. Baie van ons het hierdie ding van toe ek opgestaan het, my pa het altyd gesê hy staan 11uur op of die son skyn of nie. Nou, dit is daai tipies ding van wanneer is jou dag? Wanneer begin jou dag? Sien, ons het hierdie ding altyd van ons is gewoond daaraan dat dat 'n dag begin, die, of ons ons dink en ons denkwyse tot dusver dat 'n dag begin 6uur, 7uur, 5uur, 6uur, 7uur daar rond. Maar wanneer begin 'n dag eintlik? 12 uur. Die aand 12 uur. Dan begin die nuwe dag. Maar dis ons westerse denkwyse wat dit het. Dis nie die Joodse denkwyse nie. Westerse denkwyse sê dat ons begin 12 uur die aand en die Joodse se die Joodse dag begin by sonsondergang. Jy gaan nou net verstaan hoekom hierdie belangrik is. Sonsondergang, met ander woorde, hulle het 'n ding gehad, ek het dit al verduidelik waar hulle 'n stukkie rooi wol gevat het. Hoekom is rooi? Want rooi is die laagste op die kleurspektrum. Met ander woorde, dis die laaste kleur wat jy sal kan sien. Dis hoekom as sonsak, jy son sak, jy het al gesien, dan is dit altyd hierdie ongelooflike mooi rooi sonsakke. So rooi is die laagste of die laaste laaste kleur wat jy kan sien. Met ander woorde, hulle het hierdie stukkie rooi wol gevat en hulle het letterlik voor hulle gehou en as die rooi wol sy kleur verloor, met ander woorde grys word of wat ook al, dan begin die volgende dag is belangrik. So die Jode het hierdie ding gehad van die dag is dan. Nou ek wil nou, ek wil nou amper sê ek wil nou jou Bybelkennis toets. Die Bybel sê hier al in die begin, Genesis 1 vers 5 om meer spesifiek te wees. Begin het dan sê dit God het die aarde gemaak en het alles gemaak en dan wat sê dit? Dit was iets en dit was is en dit was die volgende dag. Hoe sê ons altyd? Ek het al 'n paar mense getoets. Dit was oggend en dit was aand. Ons sê dit altyd so. Ek lees vir jou. Genesis 1:5. God het die lig toe dag genoem en het die donker toe nag genoem. Dit het aand geword en dit het more geword. Dit was die eerste dag. En dis waar dit vandaan kom. Dis waar die Jode hulle hulle denkwyse gekry het van die die nuwe dag begin as dit aand word. Met ander woorde as daai daai verandering kom. En deso kom ons kan sê God het op die 30. Jesus het op die 3de dag opgestaan. Want ek het altyd hierdie denkwyse gehad, maar dit maak nie sin nie, want Jesus was net 2 dae in die graf. Is dit nie? Hy's vyfdae gekruisig. Hy was Saterdag in die graf en hy Sondag het hy opgestaan Sondagoggend vroeg. So dis nie 3 dae nie, dis 2 dae. Maar kyk nou, dis hoekom ek gesê dis belangrik om te kyk hoe werk die Joodse dag. Die Joodse dag en dis hoekom dit so ongelooflik belangrik was vir die Jode om iemand in die graf te kry voorat die sonsak. Want dis nodig, want anders te gaan hulle 'n nuwe dag en in enieso. Onthou die Jode se Sabbat was op die Saterdag. Hulle het Jesus gekruisig op die Vrydag. So dit was belangrik geweest om Jesus in die graf te kry voorat die Sabbat aanbreek. Met ander woorde, kom ons sê net om 6uur, hang of nou, of ek kan bang of wanneer is ons gesak het, maar kom ons noem dit net om 6uur. So 6uur moes hulle vir Jesus, voor 6 moes hulle Jesus in die graf gekry het. Met ander woorde, hy is op die Vrydag gekruisig. Maar hy lê hom op die Saterdag in die graf gesit, al was dit die Vrydag aand. Verstaan julle? So Vrydag was dag 1. Vrydag om 6uur is dag 2 dan loop dit reg deur tot die saterdag aand 6:00 toe 559 59 dan word dit saterdag wat oor gaan na sonderdag toe is dag 3 maak dit sin ek ek hoop julle verstaan die redenasie agter dit so met ander woorde sonoggend vooroggend was dag 3 so dit is hoekom dit 3 dae is op die derde dag Oop dit gee vir jou duidelikheid want ek het nog als gesukkel op 'n stadium om hierdie 3 daad ding te verstaan wat nie vir my sin gemaak het totdat ek hierdie gelees het. So dis die oploop na waartoe ons is. As jy jou Bybel by jou het, blaai vir my na 1 Korintiërs 15 te asb. Die Bybel praat ongelooflik baie van heilige getalle en belangrike getalle. En een van die belangrike getalle wat ons het in die Bybel is 3 want jy sal baie keer hoor hulle praat van 33 is die volmaakte getal 7 is die volmaakte getal en dat ons sal nou al hoe meer begin agterkom want wat het ek nou gesê op die derde dag 3 is belangrik God die Vader die Seun die Heilige Gees 3 is belangrik en dan gaan ons nou weer sien hoekom 3 so belangrik is 1 Korinthië 15 vers 1 Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het wie skryf hys op Paulus, hy skryf aan Korinthe, se gemeente, klomp goede gesê het gebeur, mense raak half afvallig, hulle glo nie heeltemal nie, hulle weet nie wat aangaan nie, dan skryf Paulus hier hy aan hulle en hy herinner hulle. Hy sê hy het hulle het julle nie geluister nie. Hoekom luister julle nie? Wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gefestig staan. Met ander woorde, hy het hierdie goeie ges vir hulle gegee, hy het dit vir hulle geleen. Hy het vir hulle gesê, dit is die evangelie. Wat beteken evangelie? Goeie nuus. Dit is die evangelie vers 2. Deur die evangelie, deur die goeie nuus word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Ons gaan nou aangaan. Wat sê hy hierso? Ek het vir julle die goeie nuus gegee. Wat is die goeie nuus? Jesus Christus het gekom om vir julle sondes te sterf en opgestaan het op die derde dag en omdat hy opgestaan het, is julle nuwe mense. Dis die goeie nuus. Maar daar's 'n klomp mense wat op daai oomblik in Korinthe 'n klomp ehm um, valse goed gaan verkondig het. En dan sê hy Paulus vir hulle, "Maar as julle daai gemors glo, dan glo julle verniet." Want wat is die wat is die wat is die ware woord? Die ware woord is Jesus Christus het vir julle gesterf. Het nie, geloed, hy het nie eers glo daai goeteks nie en nou gaan hy verder sê hoekom vers 3 Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, ek het dit nie net vir julle gesê nie, ek het dit ook gekry is dit Christus het vir ons sondes gesterf een volgens die skrifte hy is begrawe twee en op die derde dag opgewek volgens die skrifte 3. Wierde drie punte. Wat het gebeur? Hy het gesterf, eerste ding. Toe sy begrawe, tweede ding. Derde ding, toe het hy opgestaan uit die doodheid, derde ding. Hoekom is dit belangrik dat jy net tot sover? Hoekom is dit belangrik dat dit op die derde dag gebeur het? Van die Jode het geglo dat as 'n mens 1 of 2 dae begrawe is en jy kom uit die dood uit. Onthou daai tyd het hulle nie medisy gee gehad wat jou kon toets en kyk of jou hart nog klop of wat ook al nie. Dis hoekom hulle die ouens eers nie gelê het en gelos het vir 'n rukkie om te kyk of daar nie dalk miskien 'n fout ingeslyp het nie. Of daar nie dalk iets was wat hulle dalk geëet het wat dalk hulle hart gestop het of hulle net in 'n koma gesit het vir 'n rukkie en dan die ouens weer bygekom nie. Maar na 3 dae is iemand tot dood toe bevestig sodra 3 dae is jy dood. Na 3 dae, in vandag se terme, sou ons jou binne 'n kis gesit het, onder die grond gesit het en dis verby. Na 3 dae. So dis hoekom dit belangrik was dat Jesus op die 3de dag opgestaan het en nie op die 2de dag nie. Want op die 3de dag was hy medies dood verklaar. So dag 1 gaan weer deur dit gaan. Wat het gebeur op dag 1? Dis die donderdag aand. Daai donderdag aand is net voorat dit Vrydag was, voorat al die ric harde so met anderwoorde, dis die oploop van jy weet nou van Woensdag af regteer tot Donderdag 6:00 toe plus minus. Jesus het 'n klomp goed gedoen. Hy het saam met sy disippels geëet. Hy die Pasga, hy die hy die, die uh uh die Pasgamaal ingestel. Ons wat nagmaal. Hy dit ingestel. Hy het um in Getsemane gaan bid. Hy hy het vir vir God gevra. Hoeveel keer? Drie keer. Asseblief kan hierdie ding verby my gaan. Nee. Drie keer het hy na sy disippels toe gegaan wat daar geleë het want hy het hulle saamgebring. Hoeveel het hy hulle saamgebring? 3. Hy het hulle saamgebring en vir hulle gesê wag net vir my hier so op die punt van die tuin en dan gaan hy na hulle toe. Nou ons is nie heeltemal presies seker hoe lank hy Jesus gebid nie, maar ons weet verseker dis 'n redelike tydjie wan die eerste keer wat jy na hulle toe gaan dan sê hulle verkon julle nie ten minste net 'n uur wakker gebly het nie. Ek ek wil net nou amper vir jou sê, want ek het ook gedink toe ek dit die eerste keer lees, maar Jesus kon hulle dan nie nou net bietjie wakker gebly het nie. Probeer vir halfuur bid. Nee, probeer vir 15 minute bid. Wat jy net sit en bid. Ons het op 'n stadium so 'n ding gehad by 'n gemeente wat hulle vir jou gee, jy kom daar aan en kry jy 'n bottel water. Jy kry 'n notaboekie en dan kry jy 'n Bybel. En dan stap jy in die saal en daar's niks, dis net 'n klomp kussings. En dan sê hulle vir jou gaan bid. En dan gee hulle vir jou so 'n leisie met goeteks waarvoor jy kan bid. Maar jy het nie 'n huwelosis ja nie. So daar's niks. Dis net bid meer rond en ek het gebid en ek is deur hierdie lysie en ek het water gedink en ek het Bybel gelees en ek het by myself gedink, "Yes like it. Ek het goed gedoen toe ek buitekant kom, dis net 9 minute." Kyk bietjie hoe sukkel dit om te bid. Al het jy 'n lys van goeie, ons is nie meer gewoond daaraan om te bid nie. Ons sukkel daarmee want want die ander ding is jy kan lank bid en dan op 'n stadium begin jou gedagtes dwaal en dan moet jy jouself stop en dan moet jy weer terugkom tot op die tot op die lyn wat jy moet gaan om te bid. Ons sukkel om te bid. Met ander woorde, Jesus het gegaan en hy het in Getsemane gaan bid. Hy het 3 keer na sy disippels toe gekom en hulle het al 3 keer lê en slaap wat hy hulle moet wakker maak en vir hulle sê: "Jesus kan julle net wakker wees nie." Nou As ons nou, ek wil amper sê 'n ingeligte raai moet maak, is Jesus plus minus 12 uur die aand is hy gevang en geneem. Plus minus. 12 uur die aand het as hy verraai het, hom gevang het, al die goeie dinge gebeur met Malgese oer wat ons Vrydag oor gepraat het. En omtrent 9 uur die oggend is hy gekruisig. Nou daar's 'n klomp goed wat tussenin gebeur het wat wat baie erg is wat ek nie vandag gaan doen nie. Maar onder andere is die en dis wat ek Vrydag ook gesê het, die regsproses wat daai dag gebeur het, was totaal en al verkeerd. Totaal en al volgens enige regsstappe van daai tyd was dit totaal en al verkeerd. Hy's 6 keer verhoor in daai tydperk. 3 keer deur die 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 Grieke en eh uh, en 3 keer deur die Jode. En die hier is die interessante gedeelte. Die drie keer wat hulle deur die Jode ehm um, ondervra as as hy drie keer skuldig bevind. Ehm um, die Engels het 'n mooi woord blasfemy is om om jouself voor te gee as God. Hy's drie keer daarvan aangekla. En hulle het net gesê dis nie nodig om verder daaroor te praat nie, drie keer. En die drie keer deur die Jode as hy onskuldig bevind. Al drie keer uh deur binne kyk wat. Het hulle gesê maar uh, in in almal van ons ken nie groot gesegde van Pontius Pilatus wat gesê het ek was my hand in onskuld ek kan niks in hierdie ou verkeerd vind nie. Sy eie mense het hom skuldig bevind. Wat sou ek en jy gedoen het as ons die dag daar gestaan het? Dan dink gou by jouself. Dis ons. Dis ons voorman dis ons leier wat sou hy gedoen het want ek sê mos dis hierdie hartse gedeelte dieselfde ouens wat geskree het 'n paar dae terug haleluja hosana het dit het geskree gekruisig om gekruisig so daai donderdag het daar 'n klomp van hierdie goeters gebrei en Jesus is toe nou twalf hy gevange geneem 9 ure is hy gekruisig hoor hierdie gedeelte 3 uur daai middag is hy eers dood nieke hy gekruisig 10 uur, 11 uur, 12 uur, 1 uur, 2 uur, 3 uur. As hy eers dood. 6 ure later. Daar's 'n artikel op die internet deur die American Medical Association, AMA. Hulle het 'n studie gedoen oor die kruisiging uit 'n mediese oogpunt uit, nie uit 'n Christelike oogpunt uit nie, uit 'n mediese oogpunt uit gaan lees dit. Ek gaan dit nie aanhaal vandag nie, gaan lees dit. En dan verduidelik hulle wat in daai 6 ure gebeur het. Dis die eerste dag, die tweede dag Jesus word begrawe. Met ander woorde, onthou hulle het hom ons afhaal, sy bene is nie gebreek nie. Dis belangrik, hoekom? Want 'n klomp goed het waar geword. Daar's 'n klomp goed in die Bybel wat gesê het Jesus se bene sal nie gebreek wees nie. Hy sal dit het waar geword. Dis hoekom hy nie sy bene gebreek is nie, maar toe die soldate by hom kom en hulle kyk na hom te sê hulle maar hierdie man is dood dis nie eens nodig dat hulle sy bene hoef te breek nie die rede hoekom hulle sy bene gebreek het is sodat jy kan vinniger doodgaan dit is die rede want aan die kruis as jy gehang het kan jy inasem maar jy kan nie uitasem nie en dan met ander woord jy gaan versmoor dis waaroor dit gaan sou as hulle jou bene breek dan is dit letterlik vanaf dat hulle jou bene breek het tot jy dood is soos plus minus 9 minute so hulle het nie Jesus se bene gebreek nie want hy was dood klaar al wat hulle gedoen het een van die soldate het gegaan en hy het 'n spies gevat en as hulle kyk na al die goederes wat hulle in die Bybel gekry het en volgens geskiedkundige geskrifte sou hulle hom van die regterkant af gesteek het met die spies en toe hulle die spies deur sy ribbes druk deur alles te loop daar bloed en water uit sy liggaam uit en die rede vir dit en dit is medies dit sou gewees het 'n cada na nader regter woord gely. Dit is 'n cardiac rapture. Met ander woorde, Jesus se hart het ontplof. So as gevolg van al die stremming op sy liggaam het so net dit ontplof. En dis hoekom die bloed en die water gevloei het. So in my en jou terme, Jesus se hart het gebreek. Is dit nie beautiful nie? So hartseer soos wat dit is. Jesus se hart het gebreek vir my en jou. En dis hoekom ons vandag hier is, want sy hart het gebreek vir my en jou. Jesus word begrawe, daar word 'n steen voor die graf gesit. Nou, verstaan mooi, in die films altyd, ek weet nie hoekom doen hulle dit nie. Het hulle het altyd hierdie groot ronde klippe wat hulle rol tot voor die graf. Dit was 'n ryk mense se graf, dit het so gelyk want hulle het daai gat en dit was soos 'n 'n familie ding geweest want hulle het elke nou en dan as daai persoon se liggaam reg is om uitgehaal te word dan begrawe hulle dit dan het hulle die graf weer weggerol of 'n klip weer weggerol by Jesus se graf was dit so nie by Jesus se graf was dit net so 'n stuk klip wat voor die graf neer gesit is en dit het 'n klomp man gevat om dit te doen en dan sê die Bybel vir ons en die graf is geseël hoe het hulle dit geseël toe mee het. Hulle het dit toegemaak. Daai tyd het hulle motte gehad, hulle het cement gehad, so hulle het die graf toegemaak en geseël. En toe het hulle wat het hulle nog gedoen? Die seël gevat, hulle het toue gevat en hulle het die die ou se ring gevat en was opgesit en hom geseël sodat niemand daar kan uitkom nie. Want onthou, hulle was bang geweest iemand kom steel die liggaam. So hulle het al daai goedes gedoen om seker te maak. En toe wat doen hulle toe? Toe sit hulle wagte voor die graf sodat niemand daar kan uitkom nie. Een van die moeilikste goetes as jy iemand aan die dood afstaan en jy's by 'n begrafnis is, is die ter aarde bestelling na die tyd. As ons hier staan en ons doen 'n uh, begrafnis en jy doen net die fotootjie wat hier voor staan, dan is dit nog oukei. Okay. Dis moeilik, maar dis oukei. Okay se so drie na daai graf toe gaan. En jy gaan staan daar en daai liggaam sak af binne in die graf en jy staan en kyk dit breek daar iets in jou. Dit is so. As enige iemand iemand in die dood afgestaan het en hy staan by 'n graf weet hulle presies waarvan ek praat. Daar's iets in jou wat breek. Wat is dit? Finaliteit. Want jy sluit af. Want jou liggaam jou brein kom agter dat daai is finaal. As ons hiersou is en ons sien 'n fotootjie, is dit asof mens altyd verwag jy jy kan die persoon weer sien. Jy jy sluit nooit regtig af nie. Maar sodra jy by 'n terarde bestelling kom, is dit daai finaliteit. Dis hoe kom Jesus begrawe is. Want daar was finaliteit. Die die sement is vas, die graf is Dit is geseël. Dit is klaar. En dan kom ons by vandag. Die derde dag, die opstanding. Hoe is die klip geskuif? Wie sit dit la preskryf? Baie keer het ons hierdie gedagte van hoe die klip geskuif het. Matteus 28 blaaigeson dan na die sabbatdag toe dit sonogg môre begin lig word hoor jy het maria magdalena en die ander maria na die graf gaan kyk ek het altyd tot hier so dan dink ek by myself toe hulle daar kom tussen die graf oop vers 2 skielik was daar 'n geweldige aardbewing 'n engel van die Here het van die hemel af gekom na die graf toe gegaan die klip weggerol 'n Riestaek het ek altyd gemis en daarop gaan sit. Hoe mooi. Hy het van die hemel af gekom. Hy het daai massiewe steen klip gevat, opgetel <laughs> en neer gesit. Verstaan jy, grootse engel? Ons mis dit. En dan die beste van alles is, dan staan hy so en hy het op dit gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit so sneeu. Nou hoor hierdie gedeelte. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos dooius geword. Wat het die wagte gedoen? Ek het altyd gedoog dat aan die hartklop geraak. Jalo Wat het hulle gedoen? Daarop aandag gestaan. Hierdie engel kom daar. Engels het 'n mooi woord. Hy sê dit plat possum. Wat het hulle gedoen? Kan jy dink of jy skrik moet daarby jou wees as hierdie engel daar aankom? Nou ek dink hy engel het so op die klip gaan sit en gesê nou. <laughs> Wat gee hulle nou maak? Kom. kom. Julle En jy dink. 'n Engel kom sit daar so hy skui weer die klip weg en hy rol hom weg en dis dit. En ons weet baie keer nou wat die volgende gedeelte is en dan is Jesus weg. Hy kom daar uit, praat met die vrouens en hy gaan weg. Johannes 20, jy hoef nou net so into te blaai nie. En dis dis viroggend ek, ek het 'n baie oploop vir 'n baie kort boodskapie. Dan is 20:19 staan daar die Sondag aand nadat Jesus nou uit die graf uit is, uit die verheerlikte liggaam al daai tipe goetags. Daardie Sondag aand was die disippels by mekaar alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode. Het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê vrede vir julle. Hoor mooi. Daardie Sondag aand, watter Sondag aand wat nou net 'n plaas gevind het, net bietjie later. Waar's die vrouens? Hulle gaan kyk na Jesus se liggaam. Hulle gaan nou die liggaam balseer. Hulle gaan al daai goed, hulle gaan werk. Waar's die mans? Bang broeke, rigraatloos sit in 'n kamer toegesluit want hulle is bang. Hoekom is ons man so bang? Hoekom is ons man so bang om op te staan? vir Christus. Hoekom is ons so bang wat ons wegkruip agter deure tot vandag toe? Wat ons nie ons monde wil oopmaak om te praat oor God nie. Wat ons nie ons monde wil oopmaak as ons rondom braaivleisvuureste staan, ons staan en gesels en kuier en daar word lelik gepraat en daar word mense afgebreek en daar word mense gesê dan kruip ons agter toegesluite deure weg. Dan moet vrouens die voor die voorloop in die in die huise om kristenskap weer reg te bring. Dan moet vrouens weer die mense wees wat die gebed lei. Hoekom is ons so bang? Hoekom kruip ons weg? Volggoede mans moet op hom wegkruip agter geslote deure, geestelik geslote deure was vir my so mooi gewees toe ons by broer toe was nou hier aan in Wilbey staan op en hy sê hoekom meet ons 'n man se waarde aan geld jy's daai ou doen goed vir homself dan praat ons van geld ons praat nie van hoe hy moet sy vrou werk nie ons praat nie van hoe hy moet sy gesin werk nie ons praat nie van hoe hy tyd saam met sy kinders spandeer nie ons praat van niks van hy goed ons sê ons praat van wat se karre en wat se huis bly en wat se werk het hy dis wat ons doen of as dit nou wil erken of nie, dis wat ons doen. Ons kruip agter geslote deure weg. Dis wat hier gebeur het. En Jesus moet vir hulle sê: "Kalmeer. Dis ek." In hierdie gedeelte sê ek vir my dood eenvoudig, Jesus het op 'n manier in die kamer ingekom wat toe is. Met ander woorde, nie met 'n menslike liggaam nie, met 'n verheerlikte liggaam. Maria het hom erken. Nou moet jy dit mooi verstaan. Toe hulle hom gekruisig het, het hulle vir Jesus geslaan en gegezel op tot op 'n punt dat hulle hom nie herken het nie, so stikkend het hulle hom geslaan. Sy gesig was regtig soos totaal en al vernietig. Sy liggaam was uitmekaar uit geslaan geweest en dan kom my by hulle, maar hy het 'n verheerlikte liggaam. Hy het wel nog merke gehad, want ons weet dit. Die gate was in sy hande en die gat was in sy sy geweest soms weet dit maar hy het 'n verheerlikte liggaam gehad. So dan staan hy daar en hy sê vir hulle: Hier is ek. Romeine 10:8 Romeine 10:9 sê: As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Niemand in hierdie wêreld dan sê wat in jou hart aangaan nie niemand nie. Jy kan voorgee, jy kan gesiggies opsit, jy kan al daai goeteks doen. Die enigste een wat weet wat in jou hart aangaan is God. Nie eers jou vrou of jou man nie. Niemand nie. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is. Hoor mooi, hier's 'n klomp goed, hier's drie. As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat hy die dood uit opgewek is, dan sal jy gered word. As jy voorwaarde, een voorwaarde en dan kry jy die beloning. Jy kan nie net met jou mond bely nie. Jy kan nie, want jy moet glo met jou hart. Jy moet 'n lewende verhouding hê met Jesus. Ek sluit af met die volgende storie. In 'n sware geval daar was hierdie prediker James Robinson Hy was manof meer in dieselfde ere geweest as Billy Graham. En hy het hierdie ding gehad wat hy gegaan het in Amerika en dan het hy gegaan van stadion tot stadion. Nou, ek weet nie of jy het gesien het hoe lyk like hulle American Football stadiums nie. Dis humongus groot. En hy het so gegaan van stadion tot stadion en, en dan het hy hierdie families gehad en dan het hy mans opgeroep om voor into te kom hulle, om hulle hartte vir die Here te gee. En dan het hy ge, van soos ek sê, maar duisende mense wat hy bereik het en hy vertel die storie van een aand was hy by 'n by een of ander rugby stadion, ek weet nie waar nie. Skielik en daar was baie in die stadion en hy's besig om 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 te te preek in 'n opper stadion sê hy almal wat hulle haat, alle mans wat hulle haat vir die Here wil gee, kom vorentoe so asseblief. Hy sê en daar kom 'n ou aangestap. Hy sê maar dis 'n massiewe stuk mens. Hy sê dis so groot, so lank. Hy sê maar, hy kan sien soos daai ou stap. Hy sê dis regtig 'n groot mens. Hy sê want van die stage af wat hy gestaan het, sien jy hom aangestap kom tussen al die mense deur. Hy sê en soos daai ou stap, kan jy sien hoe hy sy so kop onderste boop stap en jy kan sien hoe hierdie ou breek elke tree wat hy gee. Wat hy stadig stap aan aan die stage. Hy sê maar hy sien die hele tyd iets agter hom beweeg en hy kan nie lekker sien wat dit is nie, maar hy hy kan dit net so elke nou en dan kry so 'n glimp van dit en hy beweeg al hoe meer na die kant toe van die stads al hoe meer na die kant toe van die stads om te kan sien wat gaan agter hierdie ou aan nou moet jy weet dis groot stadion dit is gras en is besig om te reën met ander woorde elke liewe voet voetspoor wat jy gee of elke tree wat jy gee kan jy sien binne in die grond en toe hy uiteindelik op die kant van die veld hoor kom en hy kan sien wat aangaan toe sien hy agter hierdie hierdie groot massiewe ou sien hy die volgende dis op sy klein seentjie agterom en hy spring van van sy pa se treeeste groot en hy volg in sy pa se voetspore manne ja katrie wat jy loop word raken sin elke ding wat jy doen word dopgehou en dit is nie noodwendig klein seentjies nie dis 'n magdom mense wat in jou voetspore volg kom ons volg aan Jesus se voetspore sodat mense in ons voetspore kan volg hier ja, Jesus reste sabbafader veilig gees ons wil vir u dankie sê dat u vir ons voetspore gegee het om in te volg Ons hoef net ons eie pad te maak, nee Here, ons hoef net te probeer om hierdie uit te figure, nee. Ons hoef net te sikel, nee Here. Al wat ons moet doen is ons moet net daai duidelike, duidelike voetspore in die sand volg. Hiernee is die wonderlike gedeelte. Dit is nie soos by die see waar daai spore weggeveë word deur die see, deur die branders, deur die gety nie. Here, daai spore is gelê in graniet. Ons moet dit net volg. Here ons moet net agter u aanstap. Here en ons kan dit doen. As gevolg van vandag. Ons kan dit doen want ons weet die graf is leeg. Die dood is oorwin en toegesluit. En u wag vir ons. U sien vir ons. Ek berei jou plek voor by my Vader. Dankie vir dit, Here. Amen. Ontvangisien van die Here. Mag die genade, vrede en vryheid van ons Here Jesus Christus saam met julle elkeen wees. Mag julle in sy voetspore volg. Mag julle by die huis eindig.